Heere, baie dankie vir die voorreg wat ons het om u woord te kan bestudeer. Heere, dankie dat u woord een levensveranderende agent in ons leven is. En dat u woord kom en ons kom aan die binnenkant verander, zodat ons gedrag verander, zodat ons beter mense kan wees. Heere, dis kom ons hier is om u woord te bestudeer, want ons wil meer van u weet. Want ons staan in een liefdesverhouding met u. Heere, dis vir ons so lekker. In my geestesoog ervaar ek net dat die Heere vanavond wil kom ligte aansit. Net so sekere goed vir jou laat kom snap. En Heere, ons wil vra dat die woord, die Heilige Gees, vir ons die lig op die woord sal skyn en dat het in ons gees een openbaring sal wees. Nie net woorde wat ons lees nie, maar openbaring vir elkeen van ons. Dankie Jesus. Amen, amen. Bly gou saam met my Psalm 95. Kom, laat ons sing tot eer van die Here. Laat ons juig oor die rots van ons redding. Interessant, Psalm 95 word al gesê, was een Psalm wat vroeë rabbies het in die vroeë kerk, in die kerk waarvan ons praat, want ons het gesê, Hebreërs is geskryf vir die Jode in die bekende wereld van die tyd, Asië, Klein-Asië, Europa, Noord-Afrika, daai hele area wat ons nou ken as die wereld van die tyd, die Romeinse Ryk van die tyd. Die boek van Hebreërs is vir hulle geskryf, nie vir die ouens in Israel nie, dit is eintlik vir die Grieks sprekende Jode geskryf, hierdie ouens wat so bietjie aan 'n filosofie het, maar nog steeds sinagoge toe gaan, en nou te doen gekry het met Christenskap, en nou kerk toe ook gaan, en die enigste verskil tussen kerk en sinagoge is, die een lot het Saterdag gegaan, en die ander lot het Sondag gegaan, want hy julle toe ons Romeine bestudeer het, het ons dit vir mekaar gesê, die sinagoge was in die begin die kerk, en die kerk het in die sinagoge by mekaar gekom, en die Jode het hulle beskou as een snaakse lot wat deel was van hulle, so bykie een weird klomp Jode, dis hoe die Christen in die begin gelyk het, en toe het dit al hoe meer later, al hoe meer geskei geraak, maar vir hierdie Jode, wat nog nie kan besluit, en dink so typies daaraan, hulle kon nie besluit of moet hulle Saterdag kerk toe gaan, of Sondag kerk toe gaan, dit was typies die dilemma van hulle, is Jesus regtig hierdie verlosser, hulle hoor nou van hierdie ouwens, en hulle begin hierdie goeie nuus hoor, maar hulle is nie seker of is dit die ding nie, maar die engele, Jesus was dan een mens, en nou die engele, en wat van Moses, en dis hierdie boek van Hebreërs, wat vir hulle kom sê, nee, wacht, stop, Jesus is groter as die engele, hy is groter as Moses, hy is groter as Aaron, hy is groter as die wet, en eindelijk vir hulle verduidelik, oor die Judaïsme is wonderlik, wat julle by die rabbi en die sinagoge geleer is great, maar Jesus is baie groter as dit. Nou moet jy besef, die ouens in daai tyd, as hulle begin het met kerk, het die rabbi Psalm 95 gelees. Lees saam met my Psalm 95. Kom, laat ons sing tot eer van die Here. Laat ons juig oor die rots ons redding. Laat ons met lofsange voor hom kom, om met lofliedere besing, want die Here is 'n groot God, die groot koning bo alle gode. Die dieptes van die aarde is in sy hand, selfs die toppe van die berge is syne. Die see is syne, hy het dit gemaakt, sy hande het droog grond gevorm. Kom, laat ons aanbid en neerbuig en kniel voor die Here, ons maker. Hy is ons God, en ons is sy volk, die skape onder sy sorg. Man, een wonderlijke gedeelte om te lees as jy kerk begin. Dit moet jou oore laat spits, jou lekker laat voel, ons is die Here sin. Nice. Maar dan in Hebreërs, dan gaan hy van hier af verder. En vat hy die stuk wat elke Jood elke Sondag hoor, en hy vat dit net so'n bietjie verder, en hy vat daai stuk om hulle tot insig te bring. Nou sê hy, ach dat jylle aan vandag na hom sal luister, moenie jylle harte verhard soos destijds by Meriba en by Masa in die woestijn nie, daar het jylle voorouers my beproef, my getoets,
en het jy hulle my werke gesien, 40 jaar lang het ek 'n afkeer gehad in hierdie geslag. Ek het gesê, dis 'n volk wat ontrou bly, hulle ken nie my paaie nie. In my toorn het ek 'n eed afgelê, hulle sal my rusplek nie binne gaan nie. Die hele psalm gaan eindelijk oor rusplek. Goed, terug na Hebreërs hoofstuk 2. 3, skies. Nou sê hy, vers 7, hulle moet dus luister wanneer die Heilige Gees vir die volgende sê. Vers 7 van Psalm 95 word nou aangehaal. Vandag wanneer julle sy stem hoor, moet julle nie julle harte verhard soos Israel gedoen het nie, toe hulle gerebelleer het en hulle Godse geduld in die woestyn getoets het. Dis hy selfe psalm, sien julle dit? Daar het hulle voorvaders my geduld beproef, ten spyte daarvan dat hulle vir 40 jaar my magtige dade aanskou het, daarom het ek vir daardie geslag kwaad geword en gesê, hulle harte dwaal altyd van my af weg. Hulle wou nie doen wat ek van hulle verwag nie. Daarom het ek in my toorn onder eed verklaar, hulle sal nooit my land van rus binne gaan nie. Dit gaan oor rus. Hulle gaan nie vrede, shalom, beleef nie. Hulle gaan nie vrede hier in die binnenkant heen nie. En nou het ons laasweek gepraat oor verlossing, ek gaan nou weer dit net recap, maar verlossing en geloof as gevolg van verlossing, het tot gevolg vrede. Vrede hier aan die binnenkant van jou, shalom, ware vrede. En as gevolg van die vrede, is daar verskillende goed wat gebeur as gevolg van die vrede. Eerste ding, sê Galasiërs 5 vers 22, wat gebeur as gevolg van die vrede, die shalom, die gees wat jy in die binnenkant van jou kry, is 'n vrug van die Heilige Gees, dis liefde. Hoe lyk dit? Vrede, vreugde, lankmoedigheid, en. So, vreugde kom op hierdie fondasie van vrede. Liefde kom op hierdie fondasie van vrede, van rustigheid, maar dit begin by verlossing wat in jou hart plaasvind. Laat ek net vinnig vers 12 ook lees, wat sê, wees dan versigtig, broers en susters, maak seker dat jylle nie enige een van jylle verkeerde gesindheid van ongeloof posvat, wat jylle vervreem van die lewende God nie. En ek wil vir jylle sê, ek wil stilstaan by die woord gesindheid. Gesindheid is eindelijk meeste van die kere die probleem. Jou geloof hang af van jou gesindheid. As jy hierdie vers 12, en ons gaan net nou hopelik by 4 vers 12 uitkom, dan gaan ons agterkom, die Here toets die motiewe van ons hart, die gesindheid van ons hart, hy deurkloof dit oop met sy woord, in hoofstuk 4 vers 12. So die Here ken jou gesindheid, en jou gesindheid bepaal jou geloof. Kom ons recap gou verlede week, se les, want ons het gepraat oor, hy praat met die mense in die woestyn, as julle kan onthou. So, ons het gesê, verlossing, kom ons skryf het weer in Engels, is het reg? By the way, hierdie wat ek nou, wat ek verlede week vir julle geskryf het, wat ek weer vir julle wil skryf, skryf het ergens in jou Bybel neer. Agter in jou Bybel is al gewoonlik sulke oop plekkies vir notas. My dogter koop vir my hierdie girly Bybel, en hy het sulke nota plekkies aan die kant, en sy sê, pa moet hom vir 'n jaar gebruik, en vol skryf, dan soek ek hom terug. So dis my deal met haar. So elke oggend doen ek my stilte tyd, en skryf ek, ek is op die oomblik besig met spreke, so ek het vir oggend 5 of 6 verskillende spreke langs aan klomp goed neergeskryf, en ek skryf die hele tyd, die studie van Hebreërs lyk asof een slagveld is rondom Hebreërs, en as ek klaar is met hierdie Bybel na 'n jaar, gaan ek hom vir Christenei gee, dan is dit al Bybel. So die deal was, sy koop hom, en sy sê, sy het speciaal met blommiekies gekoop, so dat ek vir ander mense kan sê, dit is eintlik my dogter se Bybel, en dat ek ander kan aanmoedig om dit ook te doen. As jy kinders het,
koop vir hulle Bybel. En begin in hulle Bybel skryf, en na jaar dan gee hom vir Milan. En sy gaan dink, wat moet ek met Paas een tweedehandse Bybel te doen nie? Iemand sê een keer, hoor ek hierdie grap van die ou wat, ek het een Bybelpercent gekry, maar hy is niks werd nie, want een of ander stupid ou het die hele tyd daarin geskryf, voorin staan Martin Luther. Ok, nou, as jy so een Bybel kry, is dit dalk so 'n bietjie meer werd as 'n splinter nuwe Bybel. Maar ek het vir Christenei, ek dink hier agterin is so 'n plek wat, waarin daar staan notes, en toe teken ek vir hierdie ding, wat ons verlede week ook gedoen het. Hierdie een wat oor ons gepraat het, van salvation, salvation is justification. Jy moet beter koukies wees as dit. Daar is hy. Justification, sanctification, en glorification. Goed, en ons het verlede week vir mekaar een paar goed gesê oor salvation, kom ons noem het redding of verlossing, en ons het vir mekaar gesê, jou justification is jou wedergeboorte, welkom oom JD, jou wedergeboorte, en dus daarna, een teken daarvan dat jy tot wedergeboorte gekom het, jou doop, dat jy gedoop word. Het is vir my so lekker dat ons het eindelijk een doop focus sondag by Lewende Woord Centurion, waarin ons, ek dink die derde of die vierde sondag van die maand mense doop. Ons, nou doop ons elke sondag. Ons doop elke sondag letterlijk 4 of 5 mense, en dit gaan net so, en prijs die Here, dan doen ons dit, en dis eindelijk een wonderlijke deel, dis een gesonde plek waar ons is. So justification is dan wedergeboorte, dis een eens en vir altyd gebeurtenis, want dan sien God jou as gerechtig, en dan is jou stand in Christus gerechtigheid, righteousness, reg met God. Dis een stand waarin jy is. Maar is jy reg, is jy skoon, is jy heilig, is jy... Nee, dis ook nog een proces. Die Here sien jou asof jy nie gesondig het nie, maar jy weet, dis ook nog een proces. En sanctification is heiligmaking. Dis een proces. So, ek wil hê julle moet hierdie drie goed neerskryf, en in jou Bybel, en dan moet jy om dit een klomp ander goed in verskillende kleure neerskryf as jy kan, en sê, hierdie is heiligmaking, en hierdie is verheerliking wat gebeur as jy eendag doodgaan. Goed. Jy verhuis, ja, na die hemel toe. En ons het gesê, hierdie is past, hierdie is present, en hierdie is future. Die woorde werk lekkerder in Engels as in Afrikaans, want hier is verlossing is eindelijk rechtvaardigmaking, heiligmaking en verheerliking. Ek onthoud dit net beter in Engels. So, en dan is hierdie, want ons het laas week so bykie daarby, wie was laas week nie hier nie? So, het paar van julle. So, ons het laas week vinnig hierby stilgestaan en het gesê, wat is jou verlossing? Wanneer word jy verlos? Wanneer word jy gered? Wanneer vind jou redding plaas? Jou redding vind plaas as jy verhouding met Jesus Christus aangaan? Nee, as jy tot wedergeboorte kom, dan begin jou redding. Maar dan is jy nog steeds in een gebroke wereld. So eindelijk is deel van jou redding, wanneer jy deur die deur van die dood gaan, en een verheerlikte lichaam kry, en by Jesus is een dag. Dis deel van jou redding. Dan word jy uiteindelik gered.
Maar jou redding begin met een besluit in jou hart, een wedergeboorte en by the way die doop. Dus dis geweldige belangrike deel van jou justification, want het maak jou geloof vast, ek sal later meer daarover praat. En dan, hierdie is een eens en vir altyd, hierdie is een eens en vir altyd, jy gaan net een keer gelukkig doodgaan, en dan gaan jy ewig leef. As jy nie hierdie gehad het nie, gaan jy twee keer doodgaan. Ons het dit ook laasweek vir mekaar gesê, dan gaan jou dood in die dood opeindig. Maar as jy hierdie het, gaan jou dood in die lewe opeindig. Welkom Martin, hiervoor is jou ma. En sanctification is een proces, een dag na dag proces, een lewe waarin jy die woord bestudeer, begin bid, heilig maak, jou lewe uitsorteer, die dingetjies in jou lewe wat sonde is, elke dag uitsorteer voor die Here om in een proces nader aan die Here te leef. Dis deel van redding. Jy moet besef, ek het in een kerk groot geword, waar hulle gesê het, daar is nie iets soos een wedergeboorte ding nie, jy moet elke dag tot bekering kom. Nou hoor mooi, ek stem saam met hulle, dat jy elke dag tot bekering moet kom, maar dan moet eers een wedergeboorte proces wees. Ek glo, dan moet eers een eens begin besluit wees. As jy in een verhouding staan, ons het verlede week, vir die van julle wat nie was nie, verlede week gesê, as jy in een verhouding staan met iemand, dan moet jy die verhouding amptelik maak, deur een huweliksseremonie publiek aan te gaan. Die huweliksseremonie doen jy nie in die geheim, en vertel vir niemand dat jy getrouwd is nie. It defeats the object. Een huweliksseremonie is een publieke ding, waarvan die Here moet weet, jy trouw voor die Here. Die Here moet verseker weet. Die duivel moet weet, hier is nou my man, moet nie vir my ander man stuur nie. Jou vriende, familie, om jou moet weet, en ons doen het selfs so, dat jy daarna iets aan jou lichaam dra, om vir allemaal te wys, ek is getrouwd. Ek hierdie verteenwoordig my vrou, hierdie is dood, ek sê altyd, sy die mooi een, want het verteenwoordig my, ek het net so plein orde nie, sy nie daarvan as ek het sê, maar, so, justification, sanctification, hierdie is die begin van ons verhouding, hierdie is die verlief word op, die wedergeboorte, is die, iewe skielik skitter my oor, dit was vir my so lekker om vir Magda en vir Sarel te trou, Saterdag, twee van ons kinderkerk ouwens, en toe ek hulle trou, toe praat ek oor hy, oomblik wat hulle oog geskitter het. Ek het oor Abigail en David gepraat, en die oomblik wat hulle mekaar geraak gesien het, toe vertel Sarel in sy speech, hoe Alida hom aan Magda voorgestel het, en hy nie regtig kennis geneem het nie, tot Lise gesê het een oggend by die kinderkerk, Magda moet 'n bietjie bid. En hulle staan so in 'n kring en Magda bid, en toe hulle hulle oë oopmaak, toe staan hy van en kyk, en toe kan hy nie ophou kyk van nie, en toe sê hy, hierdie is my vrou. Toe weet hy. En dis daai, ek weet, daai oomlik, daai, wow, oomlik, daai oomlik, is eintlik wat met jou met Jesus gebeur, as jy tot wedergeboorte kom. Hoor my, dis nie een gebedjie nie, dis nie, drie reelkies wat jy achter iemand aangesê het nie, dis nie dit, dis iets wat hier binnen in jou gebeur het. En dan gebeur die doop. As een teken dat jy dan tot wedergeboorte gekom het, is dit jou huweliksseremonie, is dit jou, luister, nou, gaan ek met hierdie ou trou. Dis nie in die geheim nie. Dis so publiek soos wat jy dit kan doen. Dis vir almal se kennisname. Dis so dat dit een proces aan die gang sit. Want wat dan begin gebeur, jou doop sit een kettingreaksie aan die gang. Jou doop sorg dat jy dan in een proces van heiligmaking ingaan. En ons het verlede week vir mekaar gesê, die ou aan die kruis,
Sy heiligmakingsproces was een paar ure lang toe hy aan Jesus, langs Jesus aan die kruis gehang het. Maar jou nou kan dalk 80 jaar lang wees van jou wedergeboorte tot jy eendag doodgaan. So, partysin is lang, partysin is kort, maar daar is 'n tyd vir heiligmaking. Ons weet nie eintlik hoe lank is ons tyd vir heiligmaking hier op aarde nie. Want dan kom verheerliking. En dis deel van jou redding. So, hierdie, elke oggend as jy wakker word, moet jy tot bekering kom. Stem jy saam? Jy het tot bekering gekom, en elke oggend as jy wakker word, moet jy tot bekering kom. En as die taxi voor jou inry, moet jy weer tot bekering kom. Beteken nie, jy is ongered as jy die taxi een vinger wil wys nie. Dit beteken net, dat die stuk vlees waarmee jy moet deel, jy in heiligmaking oorwin. Jy raak, maak een keuse om hierdie ding te wen. Dan verloor jy weer 3 plekke terug en sê, nee, ek gaan weer 4 plekke wen. Dan verloor jy weer 2 plekke en dan, nee, ek gaan weer wen. Dis een proces. En dit is alright. So allemaal is daar. Allemaal is net te hoog heilig as of hulle, om te maak asof hulle daar is. Ons sê nie vir mekaar. En deel van discipelskap, ons het so 'n lekker dag gehad saam met so Amerikaner, deel van discipelskap is dat ons vir mekaar dit sê. Wat vir mekaar sê, hey, ek heb 'n bietjie op my neus geduik. Want deel van ons heiligmaking, en deel van die deel met sonde in ons lewe, is 'n geleentheid, waar die Here jou kan, die ou sê dit so mooi, upgrade. Praat daar ou van. Hy sê, the Lord wants to upgrade you. Easy ding. En vandag toe hierdie ou hieroor praat, toe dink ek, yes, wow, dis eintlik so. As elkeen van ons sit hier en is bang om ons sonde met ander mense te deel. Want ons dink, ons sonde gaan ons expose, en dit gaan ons so blootstel, dat mense hulle rug op ons gaan draai, en ek gaan my geleentheid tot bediening in jou lewe verloor, en. Maar eindelijk is die realiteit, veronderstel om so te wees, en ek dink dit is so, dat ons genade van Jesus met mekaar het, dat wanneer jy jou sonde deel, ons mekaar embrace en nader staan, en ons eindelijk mekaar aanhelp, en dat jou sonde dan deel van jou getuienis word, dat jou eindelijk in 'n heiligmakingsproces bring, wat jou verder en nader aan Jesus Christus bring, nader en nader aan die Here. En daarom moet jy jou vrees oorkom, om jou sonde te ontbloot, is nie so maklik nie. En jy moet kan sê, luister, dis wie ek is. Dan word dit deel van jou getuienis, dan gee dit die Here geleentheid om jou te upgrade en nader aan hom te bring. Maar jy sien, deel van hierdie ding is, ons moet dit model. As ek die hele tyd vir julle gaan wys, ek het niks probleme nie. Ek word nie een keer kwaad vir 'n taxi nie. Ek het nie een keer verloor ek my hier meer vir my kinders of hier by die werk nie. Nie een keer raak ek moedeloos nie. As ek hierdie goed model, dan het julle 'n weerstand om ooit julle goed ook dan te sê, hoorie, maar ek sukkel met dit. Dan gaan julle dit ook nie doen nie. En dan gaan die een van, dan word die heiligmakingsproces al hoe moeiliker. So deel van die heiligmakingsproces is dat ons oop is en eerlik is. Sê, luister, dis waarmee ek sukkel. Dis nie vir my maklik nie. Hierdie goed, dit, en dat ons saam sal groei. Jou kinders het ook nodig om te hoor. Hier is 'n vraag. Paas, het jy al vir jou kinders gesê, ja, sorry, ek het 'n fout gemaak? Jou kinders het nodig om van jou te hoor. Dis een van die beste groeigoed wat hulle kan ervaar, is as kinders by hulle paas hoor, ek het 'n fout gemaak, ek het droog gemaak, sorry man. Ja, en ek weet nie van julle nie, maar dit was vir my bitter moeilik om dit vir my kinders te sê. Maar dis waar ons moet leef. En dis daai balans. En die feit van die saak is, dink hieraan, dat as iemand, as ek my swakheid deel, ek het so 'n oomblik sonoggend by die Hakens gehad, my gesê, Jesus, bid vir my. En as ek my swakheid deel,
is daar een geleentheid voor iemand om te zeggen: nee, ik stel niet belang om in saam met een zwak uit te stap, nee. Ek wil net iemand hê wat sterk is. Okay, maar dan verstaan jy nie discipelskap helemaal nie. En dan is het ook beter dat jy gaan. So, hoor hierdie goed, heiligmaking, dit is deel van die proces om vulnerable te wees. As jy voor mense stap, en jy lei mense, moet jy bereid wees om vulnerable te wees. So, ons het dit vinnig gesê, en hoekom ek terugkom, wil terugkom daarby is, ons het laas week gesê, ek het vir julle boekies laat kry, en Lucia, sal jy gif my uitdeel? Ek het, hierso, Neville skryf een boekie, ek weet nie of julle hierdie boekie van hom ken, van bloed, water en vuur nie. As jy dit nog nie gelees het nie, dit is baie interessant. Want, dit gaan oor bloed, jou wedergeboorte, ek sal nou daarby kom, water, jou doop, die doop, en dan die vuur, jou verhouding met die Here en die Heilige Gees. So, ek wil vinnig uit so'n prentjie hier binnen, en hy teken dit altyd so, dan praat hy van, daar was die deerkoesijn, waarop die ouwens bloed moes sprinkel met die hysoptak, interessant genoeg, kyk wat vorm het, voordat hulle geweet het dat dit vorm, dan, dis wedergeboorte, die bloed van Jesus op die deerkoesijn van ons hart, dis wanneer jy tot wedergeboorte kom, en dan lei die Here jou uit, Egypte uit jou sondige lewe uit, en dan moet jy eers deur die Rooi See gaan, jy moet eers gedoop word, om eindelijk in een plek van discipelskap te kan ingaan, om sekere goed te kan begin leer, om die Here se teenwoordigheid te kan ervaar, en dan begin die heerlikheid van die Here in die vuurkolom skyn, en die Heilige Gees, jy die doping van die Heilige Gees nodig, so dat jy in die Kanaan kan inkom, in jou rus kan ingaan, in jou beloofde land kan ingaan. So hy het een mooi vergelyking daar getrek, Neville, oor die Israeliete se pad wat hulle gestap het, is eindelijk die pad van wedergeboorte, eindelijk hierdie heiligmakingspad, justification en sanctification, wat ons deurgaan. Goed, so ek het net gedink om vir julle daai boekie te gee, want dit pas mooi op die oomblik in by hierdie wat ons nou doen. En as julle hierdie ergens gaan neerskryf, miskien in jou Bybel ergens gaan neerskryf, dan kan julle miskien hierso skryf bloed en water, nee. Water. En ek dink dit as ek het eerder so kan skryf, die bloed gebeur hier om justification, dan gebeur hierdie water so dat jy kan sanctification deurgaan, en deel van jou sanctification is die vuur, is die Heilige Gees in jou leven, deur middel van die Heilige Gees gebeur sanctification, heiligmaking. So, gaan skryf een bykie en gaan dink en skryf rondom hierdie ding en werk hierdie ding vir jou uit. Laat het vir jou so'n bykie van een ding wees wat jy oor gaan pyns en skrifte daarby invul en so aan. As dit in die woord van mens moet gedoop word, hoekom ben jy vir kerk en of kinderdoop? Vra dit. Dit is een goeie vraag. Want mense verstaan theologie verkeerd. Mense interpreteer die Bybel verkeerd. So, dis hoekom die theologieboeke in die skrif so lekker is, en waarvan Hebreërs seker die tweede grootste theologieboek is, Romeine is. Wanneer ons kom by een boek met goeie theologie, dan sorteer ons seker goed uit, dan sien ons die hele prentjie. Dis byvoorbeeld, hoekom wil mense op, een van my pet irritaties, hoekom wil mense op Saterdag kerk hou, en nie op Sondag nie? Want mense het hier die hele ding van die Shabbat en die Shabbat, want jy lees Jesaja 58 en dan sê jy moet die Shabbat hou. En dan
want die is een hele klomp Afrikaanse mensen wat op die treintje is. En dan verstaan hulle nie dat Jesus die rus geword het. Op die eerste dag het hy opgestaan uit die dood en ons celebreit sy opstanding. En in sy opstanding, as ons die Shabbat hou, is ons deel van die ouens wat 6 dae werk om die 7de dag te rus. Saterdag is die 7de dag. Ons is nie meer van die mense wat die werk verrus nie. Ons is die mense wat in die rus Christus op Sondag is. En vanuit rus werk ons uit dankbaarheid uit. Ou Testament het ons gesoeg en gesweet en alles in ons vermoë gedoen om uiteindelik by die Shabbat uit te kom. As ons kan die naweek net kom. Hou op dit Facebook en tweet en allerhande gemors. Ek sien so uit na die naweek. Nee. Nee, ons is nie van die mense nie. Ons is in Christus is ons in die rus van die Here. En omdat ons hom gekry het, wil ons vir hom sê ons is dankbaar en werk ons nou vir 7 dae. Eerste dag is die dag van rus en dan werk. Verstaan, nou kom daai goed, nou begin jy die hele prentjie sien. En ek dink mense, ek persoonlik dink ek die kinderdoop, is ons wat stikkie sien en nie die hele prentjie nie. Ek dink die verkeerde interpretatie rondom die Shabbat, baie van hier goed, is ons wat stikkie sien en nie die hele prentjie nie. Ja, en deel van wat gebeur is, hoekom hou ek op Sondag kerk en nie op Saterdag nie? Want dis profeties. Ek hou nie kerk om jou van die wet te leer nie. Dis hoekom hulle op Saterdag kerk gehou het. Is om die wet te soen en te celebreit. Dis wat Jode vandag nog doen op 'n Shabbat. Wat is die filosofie van kerk, profetiese filosofie van kerk? Ons celebreit die opstanding. Genade op genade. Ons is Sondag by mekaar om party te hou, feest te vier. Kersfeest is eenmaal een jaar, paasfeest is eenmaal een jaar, daar is een klomp eenmaal een jaar feeste, maar daar is eenmaal een week feest. Want dit is so groot gebeurtenis, ons kan dit nie eenmaal een jaar vier nie. Ons kan dit nie eenmaal een maand vier nie, ons moet dit eenmaal een week vier. Jesus het opgestaan. En eenmaal een week kom ons by mekaar met die wete dat Jesus opgestaan het, dis kom ons hierdie feest vier. En daai feestviering is profeties in ons lewe. Ons celebrate in joy. Die Here is opgewonde. Lucia se favorite sê ding, God is in a good mood. Die Here is opgewek. En vanuit sy vreugde beweeg ons. Dis sy rus. Vrede en vreugde. Dis two sides of a coin. Vanuit dit uit beweeg ons. So, ek wens, mense kan daai ding snap. So, ja. Goed, ek wou weer so bietjie hierby terug staan vir die wat nie laasweek hier was nie. Enige vraag, enige iets wat julle wil weet hier rondom. Goed, so jy bietjie hieroor gaan dink. As jy nog nie gedoop is nie, wil ek jou uitdaag en vir jou sê, dis deel van jou justification en die beginpad van jou sanctification. Daar is mense, charismatiese mense, en ek is nie daar nie, maar daar is een skrif, ek dink is Markus 16 vers 16, as ek het nie mis het nie, of 16 vers 15, wat sê, as jy tot bekering gekom het en gedoop is, sal jy gered word. Ja, dis Eina. Na die man in die kruis, die Here het vir hom gesê, vandag nog sal jy saam met my in die paradijs wees, en daar was nie een tyd vir sy doop nie. So, sy justification het sonder doop gebeur, want daar was nie geleentheid vir doop nie. Maar as jy die geleentheid het vir doop, moet nie die geleentheid, die ou wat saam met Filippus is, die Ethiopier, toe hy hierdie ding snap, toe sê, hier is water, wat verhinder my om nou gedoop te word? Want daar is een dringendheid oor die justification. As jy tot wedergeboorte kom, so gauw as moontlik,
Maak jou justification, jou getuienis, maak jou trouseremonie vast. Luister, as jy jou man gekry het, moet hom nie deur jou vingers laat glip nie. Girls, as jy 'n goeie vrou gekry het, sê die Bybel, ek lees het nogal vanoggend in Spreuke, Nina, dan het jy 'n goeie ding gevind. Antoni, 'n goeie ding. As jy 'n goeie vrou gekry het, het jy 'n goeie ding gevind. Moenie dit deur jou vingers laat glip nie. Hoekom sou jy nou sê, ja, ek het nou 'n goeie vrou gekry, ek het 'n goeie ding gevind, maar ons hoef nie te trou nie. Ek weet in my hart, ons twee is lief vir mekaar. Ons twee is altyd daar vir mekaar. Hier's wat ek vir jong manne sê. Kan ek maar sê soos wat ek het vir die jong manne sê. Dit is nou nie heeltemal kanseltaal nie. Moenie slapgat wees nie. Trou met die girl. Maar as jy saam met haar bly, sit jy haar in 'n verleentheid en jouself in 'n verleentheid. Jy is nie veronderstel. En jy, ek raak kwaad vir ouens wat 'n girl in 'n posisie sit om by hulle te bly. Want hy man nie up om 'n besluit te maak nie. Jy behoort nooit 'n vrou in 'n verleentheid te stel. Deur vir haar 'n kans te gee om by jou te bly nie. Dis nie die Bybelse model nie. Dis profeties weer, waar ons nie is nie. Ons glo in 'n bruidegom en 'n bruid. Ons glo ons met ons huwelik, met ons hele lewe leef ons profeties. Nou laat jy 'n vrou by jou bly in onsekerheid dat jy werklik lief is vir haar. Nee, ons is baie lief vir mekaar. Ons bly saam. Ag, come on man, as jy lief is vir haar, sal jy God sê om met haar te trou. As jy lief is vir haar, sal jy nie in die verleentheid sit om nie met haar te trou. Ja, maar die finansies werk nie nou uit nie. Nonsens. Jy gaan nooit genoeg geld hê om te trou nie en nooit genoeg geld hê vir kinders nie. Maak plan. En wat ek nie kan verstaan nie is, ons het allerhande geestelike verskoningkies vir hierdie goed. En dis nonsens. Die Here sê vir ons, daar's een manier en dis die regte manier. Leef heilig en leef reg voor die Here. In ons kerk gaan ons nie compromise oor dit nie. Ek's 'n paar maal al gewaarsku, jy kan nie van die kansel af sê, mense mag nie saam bly nie. Nou, bly mense saam in die kerk. Dan sê ek gaan aanhou sê, saam bly is sonde. Al is dit nie cool in ons nuwe kultuur nie. Saam bly sonde. Hoekom? Want die Here wil vir ons 'n profetiese les leer uit hierdie hele ding. Die Here wil vir ons sê, hy het sy hele lewe vir sy vrou gegee. Vir die bruid van Christus, vir jou. Elke man moet so profeties optree. Luister, elke jong man se broek bewe en hy's nie heeltemal 100% seker of moet hy met die girl trou nie. As hy is, lieg hy. Luister, elke man wonder, elke ou wil weggol. Eendag was daar so 'n fliek van hierdie ou wat wil gaan trou en dan sy by al sy vriende se bachelor's parties en dan is dit so perde wat so wild hardloop en dan word die een perd ingetrek en dan word die ander perd. En dis wat manne dink, ons word vasgetrek. Weet jy wat? Ja, jy word. Want dis profeties wat die Here wil hê. Dat jou willekant mak gemaak word langs 'n bruid. Dis deel van jou heiligmakingsproses. Ouens, dis deel van hierdie sanctification. Ja, miskien moet ek nie te veel sê hoor nie. Ek moet eintlik hierdie praatjie met die young adults hou. Maar ek wil hê julle moet besef dat ons moenie die profetiese goed miskyk nie. Daai ding wat ons Sondag, wat ek Sondag vinnig oor gepraat het, van waar jy jou geld gee, is jy profeties betrokke. As jy jou skool se rekening betaal, as jy die water en ligte rekening betaal, as jy geld by Checkers gee, jy's profeties betrokke waar jy geld gee. So, jy moenie by plekke betrokke wees waar jy nie veronderstel is om te wees nie. Dis ook wat ons vir mekaar sê. Maar jou geld wat jy by die kerk gee, is 'n profetiese aksie. As jy jou geld gee, jou skoolfonds betaal, behoort jy vir jou skool en vir die beheerliggaam van jou skool te bid.
Dus een profetische actie. Wanneer jij je geld bij die kerk gee, word je je geld biddend te geven. In gehoorzaamheid biddend. Dat is een klomp sulke profetiese goed wat ons doen. Ons hou Sondag kerk, want is profeties. Ek dra trouring, want is profeties. Ons trou met een vrou en bly nie saam met haar nie, want is profeties. Daar is in my hart, ek en Neville praat daar oor, hy dra een suit, want hy het ouer mense vir wie hy bedien, sê hy. Ek sê, ek bedien so. Want ek wil profeties sê, hoe ek voor julle is, is ook hoe ek by die huis is. Ek haat een suit in enie kies, maar ek wil nie met 'n das hier mooi Sondag voor julle staan, en meantime is dit nie hoe ek by die huis is nie. Verstaan julle, so dat is profetiese goed wat ek glo, ek moet doen. Een van die goed wat ek profeties glo ons moet doen is, ons gemeente, kom ek sê dit anders, my bediening, waar ek is, sal altyd een woordskool hê. Dat is altyd, sal ek plek en tyd in my kalender en in my bediening tyd maak om in diepte in die woord in te klim. Want ek glo, dit is een profetiese aksie om te sê, hierdie woord is vir ons prioriteit in ons gemeente. Ek is hartseer dat hier nie 400 mense sit nie, want eindelijk is dit die fokus van ons hele gemeente. My vrou, nou toe ek ry, toe sê sy, geniet dit, jou hoogtepunt van jou week. Want sy weet, hier is my hoogtepunt, hier is vir my die lekkerste uur in my week. En hoor mooi, die manne is nice, en my discipelskapsgroep op dinsdag is nice, en dis alles lekker. Maar om profeties te fokus, waarop die Here sê ons moet fokus, is iets anderste. En dis waar ons moet wees. Vers 12, wees dan versigtig, broers en sisters, maak seker dat daar nie enige een van julle in 'n verkeerde gesindheid van ongeloof posvat wat julle vervleem van die lewendige God nie. Die hele ding oor die boek Hebreërs gaan oor 'n groep mense wat op verskillende vlakke van geloof en ongeloof die Here dien. 'n groep Jode wat bietjie sinagoge toe gaan, van hulle is baie skepties en kyk hierdie ding uit, en hulle is meer Joods as Christen. En 'n hele lot van hulle is baie meer Christen, hulle het amper al hulle Joodse goed gelos, maar dan so 'n paar Joodse goedjies, en dis so 'n glyskaal, en nou sê vir hulle, nee, wag so bietjie. Dit gaan nie oor of julle bietjie of baie is nie, dit gaan oor verhouding met Jesus Christus, hier binne in jou, gaan het oor jou gesindheid, nie hoe baie en hoe bietjie jy die Here dien nie, gaan oor hier wat net die Here kan raak sien. Blaai gou saam met my na Markus, hoofstuk 4. Ek het een van my ou preke gaan opdiep, toe ek hierdie lees, toe herinner die Here my aan 'n preek, wat ek jare laas gedoen het. Ek probeer vinnig vir julle sê, wanneer, 2007, juli 2007, ja, toe onthou ek hierdie preek oor, dit is so lang terug, ek kan om my afstof een of ander tyd vir julle en dan vir julle preek, maar, Markus, hoofstuk 4, gaan oor die saad wat gesaai word, en die saad word op verskillende plekke gesaai. Die eerste is op die paadjies, op die harde paadjies wat geloop word, word die saad gesaai, en dit word nie eers gehoor nie, dit word gehoor, maar dit word dadelik vergeet. Want kyk 'n bietjie, Markus 4 vers 1 tot so by vers 9 is die gelykenis wat die Here vertel, en dan sê die skrif, die disippels het dit nie verstaan nie, en dan lê hy daai gelykenis gelukkig vir ons uit, in vers 13 aan, dan lê hy dit vir ons uit. So, dan word die tweede groep, dan vers 5 tot 6,
Dan sê hy, 'n ander deel het weer op klipperige aarde sonder enige diepte geval, as gevolg van die vlak grond het dit vinnig opgeskiet. En ons weet, dis mense wat het met hulle verstand hoor, maar dit raak vergete. Ons leer hier uit vers 10, denk ek, uit daar rond, dan sien ons die klipperige grond, vers 16, en hulle by wie op klipperige grond gesaai is, staan vir die mense wat die woord hoor en dit dadelijk met blydskap aanneem, maar soos dit met jong plantjies in sulke grond gaan, skiet hulle nie diep wortel nie. Hulle hou net vir 'n rukkie, sodra daar probleme of vervolging terwille van die goeie nuus kom, struikel hulle dadelijk in hulle geloof. En dan is daar die derde groep. Vers 7 sê, nog 'n deel het tussen die dorings geval, en toe die dorings opkom, het die koring verstruk en dat het geen oes voortgebring nie. En hy sê vers 18, daar die mense by wie tussen die dorings gesaai is, staan vir die mense wat die woord hoor, maar die bekommernis van hierdie lewe en die lokstem van die rykdom, van die hinkering, van die allerlei goed verstik, sou die woord, gou die woord en dit bly sonder vrug. So, al die wêreldse dinge verstik die woord. En vir my, toe ek by die Here gaan sit oor hierdie ding, toe besef ek, mense hoor die woord met hulle ore, en het sak in, en hulle dink, ooh, dis nice, en hulle loop, en is gone. Ander hoor dit, en dit gaan in hulle verstand in, en hulle dink dit, en hulle werk het so bykie logies uit, en as dit logies sin maak, dan hou dit so bykie langer, as dit nie logies sin maak, is dit dadelijk uit hulle ore uit. Maar dit skiet nie wortel nie. Logika is nie wat moet aangeraak word nie. En dan is daar 'n groep wat selfs tot in hulle gees, hier binne in hulle hart aangeraak word deur die woord. Maar as ander idols wat vir hulle belangriker is, in hulle gees weeg daai nie swaarder as die afgod in hulle harte nie. En die plek waar hy sê, vers 8, nog 'n ander saad het op goeie grond geval, dit het opgekom, gegroei en oes voortgebring, tot 30, 60 en 100 maal wat oorspronklik gesaai is. Elkeen wat kan hoor moet dit luister. Nou sê, maar hulle by wie die goeie grond gesaai is, vers 30, is die mense wat die woord hoor, dit aanneem en 'n groot oes oplewer. Dat is aksie, dat is 'n aksie op die woord. Hoor mooi wat ek vir julle sê. Jy moet, en ek het hierdie ding geklik jare terug, en besef dat, ek moet as ek preek, mense iets gee om te doen. Want woord, kan jy van hou, dit kan nice klink, jy kan het selfs so bykie sê, yes, ek verstaan het, jy kan het even neerskryf. Maar as jy dit nie in aksie oorsit nie, dan het jy dit nie aangeneem nie, en dan gaan dit nie vrug dra nie. Dink so bietjie mooi daaroor. Die aksie wat jy daarop sit, is die aanneming van die woord. As jy dit aanneem, as jy dit rarig aanneem, en ek gee jou aksie om te doen, gaan jy gaan, en jy gaan besluit, gaan ek hierdie doen, of gaan ek nie doen nie? Gaan ek dit aanneem, of gaan ek dit nie aanneem nie? As jy die woord aanneem, gaan hy vrug dra. As jy dit prakties gaan doen, en dis kom ek glo in takeaways, ek gee by elke preek takeaways, ek probeer sê, ok, hierdie week, gaan doen dit, gaan sê vir jou vrou, jy is lief, gaan doen dit, gaan bid saam met jou, gaan lees daai stuk uit die Bybel uit, gaan proklameer daai oor jou lewe, gaan doen dit, gaan maak so, gaan ek probeer hierdie goed doen. Hoekom? Want ek wil hê, ek wil jou geleentheid tot aanneming gee. En jy kan sê, ach nee, dit is simpel, ek gaan dit nie doen nie. En jy kan nog steeds die woord aanneem, en dit is hoogs onwaarskynlik, dit is makkeliker om die woord aan te neem, as jy sê, ek gaan die ding doen. Ek is nou nie lust nie, maar ek gaan dit doen. Want ek gaan die woord insak, en wanneer jy dit doen, gaan jy vrug sien. Daar kan nie vrug kom, hoor mooi wat sê ek, kan nie vrug kom sonder doen nie. Kan nie vrug kom sonder doen nie. Yes.
Ja, tye keer moet ons dat is een mooie vergelijking waar die Here sê, wacht net, gee dit 'n seisoen, dat je kan achterkom, wat is vrug, wat is bossies, en wat is koring. En per tye keer moet je genoeg seisoen gee, om te kijken waar is wat. Goed. Wat? Ja, saad. O nee, dit is glad nie finansies. O nee, hier is nie een financiële stuk nie. Nee, dit is een woordstuk. Hoor mooi, hierdie saadstuk van Markus 4 is een woord, dit gaan oor die woord, nie finansies nie. Baie keer in die woord word finansies en saad aan mekaar verbind, maar nie hier nie. Hier is een van die rare geleenthede wat woord aan saad gebind word, daai vergelyking word met mekaar gemaak. Maar wat jy in Hebreërs moet raak sien, is dat die skrywer van Hebreërs vir 'n groep mense skryf, wat tot geloof gekom het. Party van hulle die saad het opgeskiet, party van hulle het gedoen. Onthou ons het vir mekaar gesê, Moses het 10 wonderwerke, nie die 10 plaas nie, buiten die 10 plaas, daar in die woestyn oor die 40 jaar, 10 verskillende wonderwerke gebeur, wat die ouens kon sien. En ten spyte van die wonderwerke, het uit plus minus die miljoen jode wat daar uit Egypte uitgekom het, en moes intrek in die beloofde land, as ek reg is, ek sê, is min of meer 1 miljoen. Ja, as hulle baie kinders gehad het, ons maak het 'n geringe getal, maar jode het baie kinders gehad, tussen 1 miljoen en 2 miljoen, hoeveel het die beloofde land ingegaan? Joshua en Caleb, sal. Julle, ek dink nie ons vang hy som nie, hoeveel grafte lê in die Sinaï woestyn, as 2 miljoen mense in 40 jaar dood gegaan het. Hulle het begrafnis gehou. Hulle was besig om begrafnis. Jy sou gewerk het, Lucia. Want dan moes 'n finaliteit kom, dat's ongeloof wat moes afsterf. Maar die waarskuwing uit Psalm 95, die waarskuwing in die hele boek van Hebreërs is, dat jou justification kon begin het goed. Jy het goed begin, wedergebore, gedoop. Jy was op pad na jou glorification toe, maar jy ergens tussen jou sanctification het jy besluit, ach, hierdie is nie vir my nie. Ek is nou nie meer lus vir dit nie, hierdie is 'n effort. Ja, dit is. Ons het verlede week vir die wat nie hier is, was nie gesê, as jy getroud is, is dit 'n effort om met mekaar getroud te bly. Sorry vir die wat nog nie getroud is nie, as jy gedink het, Martin is happily ever after, dit is nie. Dis effort om met mekaar getroud te bly. Jy moet in die oggende opstaan en vir jou vrou koffie maak. Vrouwens, amen. En jy moet vir jou vrou koffie maak. Jy moet vir jou vrou sê jy is lief vir haar. Jy moet elke dag vir haar sê jy is lief vir haar. Verbaal. Onthou, ek het vir julle Sondag gesê. Die van julle wat nie Sondag in die kerk was nie, die takeaway Sondag was. Jy moet verbaal vir jou vrou en jou kinders in hierdie week elke dag sê ek is lief vir julle. Het julle julle huiswerk gedoen? Oké. Okay. Jy moet dit doen, as jy dit doen, is jy aannemer van die woord, en ek beloof jou, jy gaan die vrugte dra. Vir 42 jaar, nee, het jy laas week gesê, wat het jy het gesê, hoe oud jy, hoe lang is jy getroud? O, was wel jy gewees? Ja, hoe lang is jy getroud? 28 jaar. Jy het 'n keuse. Jy kan na 28 jaar besluit, van môre af sê ek nie meer, ek is lief vir jou nie. Jy en die hond gaan goeie pelle raak. Nee, verseker. Nee. En hier is die ding, jy moet dit sê, en jy moet dit wys. Mans, jy kan dit nie net wys nie, en sê, luister, ek wys mos vir jou, ek gaan werk die hele dag, en ek verdien 'n salaris, ek wys mos vir jou, ek is lief vir jou. Nee, jy moet dit sê ook. Vrouwens is net so, dat hulle dit wil hoor met hulle eie ore, jy is lief vir hulle.
en jy moet dit vir hulle wys. Ouens, dis deel. Mans, ek preek oor Abigail, ek het 'n Engelse naam, Abigail en Nabal en David. En hierdie fenomenale ding klik ek van Abigail. Sy kom by David, sy sê, jy is so incredible ou. Jy kan dit doen. En ek hoop die Here vat al jou vyande en hy gooi hulle weg soos 'n klip in 'n slingervel. Hoor jy hulle wat doen sy? Hoor jy, ek het jou ge-Facebook stalk, ek ken jou. Ek weet van jou slingervel story. En David, luister girls, dis ons man se swak plek. Al weet ons julle vlei ons, vang julle ons nog steeds. Dis so eenvoudig soos, vertel ons, Jesus, jy kan hy swart sak met een hand optel en uitdra vanavond. Dan denk ons, Jesus, ek wou nou nie die swart sak uitgedra het nie, maar ek kan jou wys, ek kan hom met een hand uitdra. Ons weet hulle doen het en dan word ons nog steeds daardie gevang. En die feit van die saak is, gaan jy en hou aan om jou man tot sy potensiaal aan te spreek. Dis eintlik wat jy doen. Sê vir hom hy is mooi, sê vir my sterk, sê vir my suksesvol, glo my, hy wil het hoor. Stupid. David is so mal oor haar, toe hy hoor haar man is dood, 10 dae later, toe vat hy al sy vrou. Want hy is smoorverlief. Want die gil het sy voete onder hom uitgeslaan, omdat sy tot sy potensiaal gespreek het. En omdat sy sy lewe gered het. Maar ek wil nou nie Abigail en David preek nie, maar dis so mooi preek. Oh, dit was vrou nommer 3 daai. Ja, moet nou nie soen toe gaan nie. Goed, ek wou graag verder as vers 12 gekom het, maar kan ek weer gesindheid net aanhaal? Vers 12 van hoofstuk 4 sê, die woord van God is vol levenskrag, dis levendig, hierdie is 'n levendige woord, hy is vol energie, hy het die krag uit die potensiaal om iets te accomplish, iets reg te kry in jou lewe. Dis skerp, skerper as enige swaard met twee snykante, en ons het vir mekaar gesê verlede week, daai swaard, ek weet nie of het ek vir julle gesê, maar daai swaard is een skelpel mes, so een messie wat het nie ou daar, so een klein swaarkie, so een mes, wat een dolk, wat elke dokter gehad het, maar wat elke regter ook gehad het, en het was so op sy tafel gewees, om hom te herinner, dat elke saak na twee kante toe moet sny. Want die waarheid het twee kante, ek dink die waarheid het 3 kante, jou kant, my kant en die waarheid, maar daar's 'n snykant, die waarheid moet oopsny. Dit sny diep tot binnen in ons innerlikste wese, tot ons gewrigte en murg, dit vlek ons diepste motiewe en oorwegings oop, dit vlek ons gesindheid oop. En daai ding wat ek altyd sê oor wat is die verskil tussen getuig en brag, wanneer getuig ek vir julle? Hoorie, dis my, ek staan altyd oor my dogters en dink, as ek oor my dogters begin praat, wanneer getuig ek oor my dogters en wanneer brag ek oor hulle? Weet jy, wat is die verskil? Die gesindheid van jou hart. Wanneer die gesindheid is om jou in disippelskap 'n voorbeeld te wees, getuig ek. Wanneer het is om net wyn te wees, net te brag, dan is jy besig met sonde. Partykeer lyk die een net soos die ander een, en niemand sal weet nie, en iemand kyk na jou, maar jy weet die binne. Want as jy naby genoeg aan die woord leef, dan begin die woord vir jou wys dat jou gesindheid was nie nou reg nie. Die motief van jou hart was nie reg nie. Die oorweging wat jy gehad het toe jy hierdie genoem het, was nie reg nie.
Ek wil terugkom net voordat ons afsluit by gesindheid en sê, ek sit nou met twee gevalle, waar ons ouens probeer help, waar die gesindheid van hulle harte verhard het. En dis waar oor die boek van Hebreërs gaan. As ek met Freek praat en ek sê, Freek, jy het sonde in jou lewe. En hy sê, daar is nie sonde in my lewe nie, daar is niks verkeerd met my nie. Is die probleem nie meer die sonde nie. Die probleem is die hardnekkigheid. Die probleem is die gesindheid. So sonde is een ding. Die gesindheid van onberou van sonde, dis eintlik die probleem. Ek gee glad nie om saam met 'n ou 'n pad te stap wat sonde het nie. Al het die ou die ergste sonde wat daar is. Ek het al ouens gekansel wat moord gepleeg het. Ek het al ouens gekansel seksuele goed, weird goed. Gee nie om nie. Ek sal saam met 'n ou pad stap. Solank die gesindheid in sy hart berou. Dis 'n mooi Afrikaanse woord. Daar's 'n rouheid in sy gesindheid. As ek die rouheid raak sien, kan ek jou help. Maar as daar 'n verhardheid is en 'n arrogansie, dan is die gesindheid ver groter probleem as die sonde. En as jy enigiets, al die ander goed van vandag gemis het, sal jy hierdie onthou. Here, maak asseblief my hart sag, sodat ek altyd 'n berouvolle gesindheid hê. Maak nie saak wie ek is of waar ek is nie, teenoor almal. Here, maak my nooit in enige opsig, by die werk, by die huis, in my huwelik, by die kerk, enige plek, arrogant nie, hardkoppig nie. Besef julle dat die saad kan nie val op harde grond nie. Markus 4. Die woord wat skerper as enige tweesnydende swaard is en jou motief van jou hart moet kom ontbloot, kan nie ontbloot as jou hart hard is nie. Die beste ding wat jy vir jouself kan doen is om 'n gebed te bid. Here, hou my gesindheid oop vir inspraak. Here, hou my gesindheid oop vir inspraak. As mense in my lewe wil inspreek, laat ek hulle hoor. En nie so hardkoppig wees. Harde gesindheid het, sodat niemand in my lewe kan inspraak gee, my lewe nie kan verander nie. Ek sit in die laaste tyd met mense en ek besef, sommige ouens is so suksesvol, niemand het inspraak in hulle lewe nie. En daai ou vandag, Lucio, het dit gesê, hy sê, wie gaan die laaste 5% se inspraak gee, want 95% se inspraak is van 'n klomp mense om jou, vir wie jy sal luister tot op 'n sekere punt. Stel jouself voor, jy is Cyril Ramaphosa. Wie gaan vir jou, of beter nog, Donald Trump. Wie gaan vir jou inspraak gee? Jy vee jou af van wat die nuus vir jou sê, en wat die en daai hoor. Wie is die laaste 5% wat vir jou kan sê, hey, jy maak droog. Vir wie jy rarig sal luister. Ja, maar partij ons is so hardkoppig dat hulle nie eers vir hulle vrouens wil luister nie. Here, maak ons gesindheid, maak ons grond sag genoeg, sodat as die saad van die woord daaraan sal val, ons het sal aanneem en dit kan vrug dra. Maak my oop vir input in my lewe. Ja. Die grootste ding wat die grond sag maak, die ding wat die grond oopbreek, is nederigheid. As ons in nederigheid kom, en nederigheid sê, mense is oop, maar hulle kan met my praat. Maar dis 'n gesindheid. Ouens, alles, hierdie hele boek van Hebreërs gaan oor die woord gesindheid. So gesindheid verkeerd is, begin jy sanctification agteruit gaan en val jy weg van die Here af. En later eindig jy nie in jou rus op nie, hoofstuk 4. As jou gesindheid reg is, dan begin jy al hoe meer 'n verhouding met die Here soek en dan beweeg jy in die rus van die Here uit en dan werk jy vanuit die rus van die Here uit. En die kruks van die hele ding
lê in gesindheid. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons net so allemaal voor u kan kom sit. Steek net jou hande so voor Here uit. Sê Here, verander my gesindheid. Net daar waar jy is. Nee, net vir die Here sê, Here, verander my gesindheid. Here, maak my oop vir inspraak. Here, maak elke stukkie hardheid in my hart sag. Nie een keer in die skrif is daar plek wat sê dat die Here ons moet nederig maak nie. Die Here sê, verneder jouself. Nederigheid is jou werk. Die Here doen ander goed vir jou, baie ander goed, maar nederigheid is jou job. Here, help ons om ons plek waar ons nederigheid mis, ons hoogmoed en hardnekkigheid raak te sien. En gee dat ons self daaraan kan werk om nederig te word. Dankie Jesus. Ek wil hierdie groep mense kom seën met die liefde van God ons Vader, met die genade van Jesus Christus en die krag van die Heilige Gees, om in 'n pad van heiligmaking te bly stap saam met u, ons bruidegom en ons verlosser. Ons loof u naam Jesus. Amen. Amen.